Ek staan hier voor 'n Turksvy boom. Imagine die boom dra skielik lemoene. Dit sal 'n frats wees. As ek in die druiweland instap en skielik hang daar wat lemoene aan die druiwe. Ons sal sê dit is AI. Dit kan nie wees nie, want dit is 'n druiweboom, hy moet druiwe dra. Die Turksvy moet Turksvy dra. Christen, waarom dra jy ander vrugte? 'n Blik bier in jou hand is nie die vrug van 'n Christen nie. Die sigaret in jou hand is nie die vrug van 'n Christen nie. Christen, om saam te bly in sonde is nie die vrug van 'n Christen nie. Mense, daar is so baie goed wat ek kan opnoem en party van julle sê, hy haak net vas by drank en rook. Nou wanneer hou jy op vashak by dit en kom by Jesus uit en gee jou hart vir Jesus? Ek wil vandag vir jou sê, kind van God, skinder hoort nie by jou nie. Dis nie 'n vrug vir jou nie. Kom ons gee vandag ons harte vir die Here. Kom ons maak reg met God. Kom ek hou op vrugte dra wat nie by my pas nie. Christen beteken volgeling van Jesus Christus. Ons spandeer so baie tyd om te redeneer, mag ek drink, mag ek rook, mag ek dit. Hierdie land van ons gaan agteruit oor halwe Christene, nagemaakte Christene, fake Christene. Omdat ons nie opreg is met God nie. Van hulle stem vir politieke partye wat aborsie doen, baba moord. Waar kan jy jouself 'n Christen noem? Maar jy laat man 'n man trou, vrou 'n vrou trou. Wil jy nie nou 'n slag lyk soos 'n Christen nie? Ek praat hier van lang gesig en nooit smile en in die kerk loop. Dis nie waarvan ek praat nie. Hou op ook 'n Fariseer wees en 'n godsdienstig wees. Kry 'n verhouding met Jesus Christus. Hierdie Jesus wat se bloed gevloei het op 'n kruis, wat vol liefde is. Hierdie Jesus roep jou vandag. Los jou sonde en dra vrugte wat by bekering pas. Jesus like jou.